Watter een van die volgende is die korrekte IUPAC naam vir hierdie verbinding? Die korrekte antwoord is B. 1-chloro 2,3 dimethylpentaan. Ons sien enkelbindings, dis met ander woorde 'n alkaan, en ons soek die langste koolstofketting. So daar, en dan kan ons of op of vorentoe gaan, ons gaan vorentoe of af, ons gaan afgaan en ons gaan ondertoe. Met ander woorde, daai is my hoofketting met 5 koolstowwe, dit gaan pentaan wees. En nou het ek my substituente chloor, metiel en nog 'n metiel. Ek kan of hier begin om te tel, of ek kan hier begin om te tel. As ek linksbo begin, dan is daar 'n 1, 'n 2 en 'n 3 ter sprake. As ek onder begin, is daar 'n 3, 'n 4 en 'n 5 ter sprake. 1, 2, 3 is laer as 3, 4, 5. So ons gaan linksbo begin nommer 1, 2, 3, 4, 5. Chloro is alfabeties voor metiel, so dit is 1 chloro. En dan is dit 2,3, beide metiele moet aangedui word, en omdat daar 2 is, die metiel, en hierdie skryf jy nou natuurlik alles aan 1, en dit is 'n pentaan. So dis 1 chloro, 2,3 dimetiel pentaan.